Elke donker wolk het 'n silwer randjie en elke vuurtjie 'n vonk. Hallo, my naam is Anet. Welkom by my goeie vonk. Dit is die 1 Januarie 2026 en ek wil vandag vir jou sê, ek is moeg vir sandstorms. I am tired of shifty and shifting sands. Ek is gatvol vir storms wat my omwaai en sand wat my so toewaai dat ek myself nie eers meer kan sien of herken nie. Quite honestly, ek het genoeg gehad van woestynsand tussen my tande. Ek is moeg vir oorleef sonder kleur. In 2026 wil ek nie net vorentoe nie, ek wil blom. Ek het lank genoeg sand gesluk. Ek soek nie sag nie, ek soek sappig. Ek soek nie bland nie, ek soek spicy. Ek soek nie stilte nie. Stilte is nie noodwendig vrede nie. En partykeer sacrifice jy vrede en word dit stilte. Net sodat daar nie 'n oorlog uitbreek nie. Maar ja, ek verklaar vandag, ek soek kleur, ek soek geur, ek soek lewe. Ek smag na my passies van 'n paar seisoene gelede. I want that fire back in my belly. Toe ek nog gebrand het sonder om uit te brand. En ja, ek ken die woestyn. Ek weet woestyne is nodig vir elkeen van ons om te groei. Ek weet dit leer ons om uit te hou. Maar ek het nou lank genoeg uitgehou. Ek is klaar geleer vir nou. Nou soek ek water. Ek soek vrugbare grond. Ek wil vrugte vol sap aan die bome sien hang. Ek wil nie meer net asemhaal om te survive nie. I want to thrive. So hoe lyk Juicy Living in 2026? Wel, elke nuwe dag is 'n sappige nuwe begin. Succulent, juicy. So hoekom nie iets splinternuuts probeer of doen vandag nie? Dit vat net 'n sekonde vir ons to shift into a new place or a new way of thinking. You are doing juicy living well if you are aware of your own goodness, your own beauty, your own value. Jy is 'n juicy living being as jy smile omdat jy wil, nie omdat jy moet nie. En as mense jou sien as raar, eksentriek en oorspronklik, well done, want jy kopie niks en niemand nie. Jy is jy en klaar. Ek is ek en klaar. En hoekom? Want ons is nie bang om met 'n flitslig in ons dark places te gaan rond dwel nie, ondersoek in te stel nie, te sien wat aan die lig kom en daarmee te deel nie. Ons is klaar met wegkruip. En laat jouself toe om foute te maak. Dit is hoe ons leer. En dis hoe ons by Juicy Living uitkom. En altyd, altyd, maar altyd vertel ons die waarheid oor alles. Want die leuen, as dit gaan vasklou aan jou binnekant, dan gaan dit jou siek maak. En partykeer dink ons 'n wit leentjie is maar om iemand te beskerm. Ja, jy beskerm daai persoon, maar wat van jou? Because your body speaks your mind and your heart. So, my vonk vir die dag is dit. Die woestyn toets nie jou wilskrag nie, maar dit toets jou lus vir die lewe, vir lewe. En ek sê, hierdie jaar, kom ons lewe. As jy smag na 'n vuur wat waar is en 'n vonk wat raar is, well then, you can always come back for more. Want ek waarborg jou, om hierdie vuurtjie sal daar altyd kos vir 'n hongersiel wees. Tot volgende keer, van my Anet, Kyk noord en vonk voort. Ciao, ciao.